en heren, en welkom bij Stannebank Neelfeest 2011. Ik moet beginnen, ik krijg ze die beste respons hier zo voor. Meneer de Stannebank. Oké, volgende keer door ons, die slechtste naam is Ek is Oké. Okay. En die koste is voor het doen is Tijgerbaan. Het is geschreven door Bianca Kent. En die regie is ook hier al behartig. So, geniet alsjeblieft stuk. Die Here het hom net toe vertrou.
Jy dan nie verstaan dikker te wees as as water nie? Bloe! Jou ma met haar tikkel tokkel pille. Skizofreen het en een boonop constant depressief. Jy moet ook altyd onthou sy moes suffer om jou in die wêreld te bring. Sy gooi gereeld haar toys uit die kot uit. Skree, vloek, slinger verwyter rond. Verwyter, wat sy altyd achter die berg arre gaan uithaal. Jy is een teef, een ondankbare... Jy weet wat... Jack is daar nog altyd jou pa. Een pa wat eendag weer gaan terugkom. Althans, so het jou ma ons altyd gesê. Eendag op het weendag, wanneer die pare oorings kry. Wat vir pa? Een wat na al die jare nog in die tronk sit op. Een wat na al die jare nie wil weet ek bestaan nie. Gebang is een buitenechtelike mistyk. Bring skande oor sy perfekte ou familiekie. Hoe vegenees in hierdie demons, hierdie sondes van jou voorvaders en alles wat daarmee saamkom? En jou ma, haar giftige tong, gereeld deur my sny. Sy soos ploek en skree en verbuiten rond slinge. En die wonder van alles wat is, wat nog haar kind dat het was, net dieper sny. Jou tekortkominge vandaan kom. Geloof ons in jouself nie. Is niemand, niks, nee, probeer jy altyd jouself bewys, jy is pathetis. Kyk hoe angstig lyk jy. Dis reg, ek leef voortdurend in angst, bang om onmaskerd te word. Bang dat iemand die binnentuin van my hart moet sien. Hier waar die onkruid groei, en die dode bosse,
onaantreklik nie. En sy het my nooit... My nooit... Ek moes so veil... Is gebors, en gegooi verleng. Ek het jou wel net die feite van die hele sê. Dis mos nie monstering nie. Dis mos rakte ou... Survivor. Yeah.
weet jy? My hier glas is sand is stadig maar seker besig om uit te sink. Elke korrelkie sand wat val. Keer 'n prentjie van dit wat is. Glo jy my? Dit is 'n baie mooi prentjie. Van hierdie wintertyd in my lewe met geen vooruitsig van son en van warmte. Van jou wees nie. Ek kan nie meer nie. Ek is so seer en uitgebloei. Eendag eindig almal se hoofstuk tog, vir goed. 10,000 gedagtes flits per sekonde deur my kop en en dit oorweldig my so dat ek dit verloor. Ja, ek verloor nie, ek skryf om te lewe. Ek voel dood. En dan die hele kant vergeet ek dat die dood my net moet kom haal. En dit is die donker arms van hel. Is net die dood dat hierdie pijn, die onbeskryflike pijn, hierdie leepheid kan stil. Wat? Pijn! Onbeskryflike pijn! Pijn!